Hierdie is sê dit soos dit is. Vandag gesels ons met professor Johan Holm. Johan is 'n professor in elektroniese rekenaar-ingenieurswese met die spesifieke fokus op kunsmatige intelligensie. Professor Johan Holm, ons loop al so entjie saam, ons was al deur so 'n paar prosesse. Uh nou net iets kortliks oor jou. Ehm uh, maar voor ek sê iets oor jou, jou oom is professor uh Erik Holm. Dis reg. Dis reg. reg. Dis islam jy nou nie. Ja, ja. Hy <laughs> ja, ja. het 'n uh, doktorsgraad in elektroniese en rekenaar ingenieurswese met spesifieke fokus op eh uh, eh uh, kunsmatige intelligensie. Dus eh uh, die kwessie van eh uh, kunsmatige intelligensie het in die laaste jaar of twee regtig op die voorgrond getree. En eh uh, daar is baie Uh, bezoorte daaroor terselfdertyd het is daar groot waarde in. Die doel van hierdie gesprek is om daai bietjie uitmekaar te trek. Besonder jy, ehm um, het nie laat in hierdie spel ingetree nie. Inteendeel in die 1990's man of meer het jy al met uh, met dit goed gewerk. So jy het eintlik baanbrekerswerk gedoen rondom kunstmatige intelligensie. So vat ons bietjie terug daarna toe dit wat nou op 'n komputer uitspeel en wat die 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 impak op ons 30 jaar terug begin. Jy's deel van die complot eintlik as ek dit so reg verstaan. Inderdaad. Inderdaad. <laughs> ons is skuldig. Ehm um, ja, ek dink ons is van die min mense in my ouderdomsgroep en, en dit is nou aan die positiewe kant van van 50. Mens moet nou besluit watter kant is positief. Wat is positief nee, van 50 jaar wees? Ja, dis dis nie slim kant van 50. Mens kan nou besluit of wat onder of bo 50 is. Ehm <laughs> <laughs> um, Ons het begin met die goed, uh, wel ons het eintlik begin met ponskaarte. Ons het nog met ponskaarte op, op ponskaarte geprogrammeer baie baie jare terug. En uh, dis toe vervang met kleiner rekenaars en die rekenaars het al hoe groter geword en ek is toe hier na Tikkies toe. Wonderlike universiteit gewees, baie lekker jare gehad en ons het toe nog geleer hoe werk die goed nou eintlik, die rekenaars en die die die, die denke agter rekenaars. Want dit is nogal belangrik om te verstaan dáre dryf is nie net agter die rekenaar self nie maar agter die kunsmatige intelligensie wat net van rekenaars gebruik maak om om te implementeer. So ons het ehm um, ons het eintlik maar baie beperkte rekenaar vermoë gehad toe ons nou begin het maar dit het so verskriklik vinnig ontwikkel die die hele die hele wêreld rondom rekenaars. En ehm um, ons het toe nou 'n uh, nuuskierigheid ontwikkel om ehm um, meer te leer van kunsmatige intelligensie. En nou, die teorie was wonderlik, maar die rekenaars was nie sterk genoeg nie. So ons moes 'n klomp rekenaars inspan om 'n ding wat ons 'n neurale netwerk noem, wat 'n verteenwoordiging is van die van die menslike brein om dit goed nou te leer. Ons moes hulle afrig, net soos wat mense nou sê maar 'n hond sou afrig, moet ons nou die neurale netwerke goed leer. En uh, op die oomblik het ons so 30+ rekenaars in 'n laboratorium mee aan die gang gekry. En natuurlik dis en die ander ding wat saamgekom het saam met Samen, die komsmatige intelligensie is natuurlik spel, gaming, soos wat die ouens dit nou verstaan. So ons het geveg vir rekenaartyd. Ons nou die prosesse aan die gang sit dan moet die prosesse nou so 3 of 4 dae loop op hierdie 30 pentiums wat ons nou daai het, weet van. So dat ons nou 'n paar neurale netwerke nou kan leer net om te hoor 'n paar van die rekenaars afgesit is want daar's baie belangriker spel wat plaasgevind het hier tussenin weet so. Ons het geveg vir rekenaartyd, maar dit was verskriklik lekker om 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 die goed te ondersoek en die werklike onderbou van hierdie kunsmatige intelligensie te verstaan. Ehm uh, baie van dit kom uit die 50er jare uit. Die teorie en die implementering het later eers begin, plaas, toe rekenaars nou begin ontwikkel tot op die vlak waar ons dit vandag het waar Ek dink dat ek dink dit sal nie eers 'n rekenaar vat om om hierdie die rekenaaste vervang wat ons daar gehad het nie. So ons moet baie slim maniere uitwerk om om neurale uh, netwerke vinnig te kon leer en te kon afrig. En natuurlik uit die beperking wat ons gehad het, kon ons nou bietjie meer dink oor hoe ons um, slim algoritmes kan bou om vinniger uh, leertyd en of laer korter leertyd te kry en en meer effektief die aanwending van die rekenaar natuurlik nou uh, in in hierdie in hierdie konteks te verkry. Maar die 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 groot ding eintlik dink ek is as 'n mens kyk na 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 kunsmatige intelligensie is dit dis nie 'n vreemde konsep nie vir vir die vir die in die in die in die, in die informasie tegnologie bedryf of in die rekenaar bedryf nie. Dit is nie daar nie. Dis nie dis nie 'n totale nuwe ding nie, maar die ontwikkeling het so vinnig plase vind oor die afgelope paar jaar en en veral met goed so ChatGPT en so wat nou wat nou die wat nou die lig sien en Tesla se karre wat nou ry met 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 hierdie uh, kunsmatige intelligensie dat dit is eweskliik in almal se gesagte en nou is die vraag hoe werk dit en en watter bedreiging sou dit vir ons wees so mense moet die paadjie verstaan en dan die die aanwending en die doel agter die aanwending verstaan om te weet wat die kunsmatige intelligensie vir ons as mensdom beteken. Vertel vertel dan uh, eers vir ons wat wat is dit? Dan die doel en die gevaar. Wat nee, is dit? Dis twee goeie vrae. Die kunsmatige intelligensie is 'n is 'n verteenwoordiging van die kognitiewe vermoëns van mense in sagteware en rekenaar sagteware. En saam met dit gaan 'n ding wat ons noem machine learning of masjienleer. So dis nou die, die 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 bekende terme van AI en en ML, dus kunstmatige intelligensie en masjienleer. So kunstmatige intelligensie is ons ons probeer eintlik maar net mense se se kognitiewe vermoëns repliseer in sagteware, in rekenaar sagteware en soos wat die rekenaars meer kragtig word, kry ons dit beter reg. En uh, natuurlik leer ons ook, daar's nuwe tegnieke om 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 hierdie voortgang te doen, die algoritmes Ehm, um, so ja, daar is baie algoritmes wat nou in die laaste dekade ontwikkel is, veral rondom diep leer, ehm um, wat 'n vorm van masjienleer is wat wat ons in staat stel om om sonder menslike uh bystand kan ons nou neurale netwerke leer om patrone te herken of voorspellings te doen en so aan. So kunsmatige intelligensie om op te som is dan die vermoë of die die die, die poging om ehm um, menslike kognitiewe vermoëns te repliseer in sagte ware met algoritmes en sterk rekenaars. En dan masjienleer is die manier eh uh, of die tegnieke, die metodes en tegnieke wat ons gebruik om hierdie neurale netwerke of kunsmatige intelligensie eh uh, algoritmes af te rig. So dit is twee verskillende konsepte, maar hulle is hulle is daar's 'n verwantskap tussen hulle. Nou die gevare, wel dan eers tens ek dink mens kan nog net vinnig noem dat daar baie voordele is soos wat jy gesê het en ek dink mens moet mens moenie die baba met die badwater uitgooi nie. Daar's daar's geweldig baie voordele in kosmatige intelligensie. Veral in die outomatiseringsveld. Ehm um, ons kan patrone herken, so kan ons uh, ons kan selfs onkruit tussen ehm jy weet in, uh, in landeraye kan ons onkruit afsonderlike herken en dit sommer sep met a, met 'n laserstraalkie of 'n ding. En ehm uh, Dit is 'n manier om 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 patroonherkenning positief te gebruik, maar ek dink daar's baie vrese rondom die die aanwending van kunsmatige intelligensie in die militêre omgewing. Ehm um, en dit is reg so. En ook natuurlik in ander omgewings, byvoorbeeld in in die in die uh in die kuberruimte. Kan ons begin om algoritmes te ontwikkel of nie ons nie, natuurlik die skelms gaan probeer om algoritmes te ontwikkel wat ons gaan aanval. En hulle gaan dieselfde tegnieke gebruik wat ons gebruik om te verdedig, naamlik om uh kom ons sê maar raanval te herken want daar's baie transaksies wat plaasvind argemeens watal in finansiële instellings so, daar baie transaksies wat plaasvind en ons probeer hierdie patrone probeer ons raak sien en sê maar goed hierdie is goeie patrone. Ehm um, maar nou kan die ouens aan die ander kant ook dieselfde tegnieke gebruik om ons mee aan te val. So daar's 'n klompie plekke waar ons waar ons kunsmatige intelligensie kan sien ehm um, uh, uh, gaan die rigting waarna dit gaan is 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 dat dit vir vir die verkeerde doel aangewend word. Nou dit dit hang uitsluitlik van die doel af. En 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 mens kan regtig enige goeie ding baie baie sleg maak, hier net die doel oor nagte verander. So ons almal bou iets met 'n goeie intensie. En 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 oor nag sien iemand dit raak en dieselfde blaasvlam wat ons gebruik het om die kleismee te bou, is die blaasvlam wat die klei oop sny. Net so, dit is maar dieselfde tegnologie net op 'n ander manier aangewend. Ek dink Die vrees lê daarin dat ons nie weet presies waarmee hierdie mense altyd besig is nie en daar's natuurlik baie kreatiwiteit aan die ander kant iewê die aanvalskant. Uh is daar baie kreatiwiteit rondom die aanwending van kunsmatige intelligensie, intelligensie wat hulle doen is om om inligting of wat ook al waardevol is in die hande te kry of om beheer uit te oefen. Um en ek dink die beheer uit oefen deel is die deel wat my die bekommerds te maak van van die aanwending van kunsmatige intelligensie om totalitêre beheer te probeer uitoefen. En en dit kan ons doen deur jou gedrag raak te sien en jou dan te straf as jy verkeerd optree algemeenes ontalwe. So ons het uh, ons kan in 'n voertuig ry en ons kan sê maar goed, wag, jy moet altyd hierdie paadjie ry en jy moet altyd wakker wees. So ons maak ons karakteriseer jou gedrag, ons karakteriseer die pad wat jy ry. En dan eendag besluit ons maar jy mag nou glad nie meer ander paaie ry nie, jy sal nou net hierdie paai ry. En dan begin ons vryheid wegneem en in daardie gedrag begin ons sien en dit dit is dit is dit is kommerwekkend om mense uh, se gedrag te karakteriseer sonder dat hulle dit weet uh die die hele ding van ingeligte toestemming jy weet of informed consent ek weet nie wat jy korrek Afrikaans gebruik het nie maar die hele die hele konsep rondom informed consent geld uh, in, die, in, die, in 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 en en verskillende omgewings net soos in die mediese bedryf geld dit ook in die kommersiële intelligensiebedryf rondom inligting en die die monitering van my gedrag So dit is dis 'n belangrike dis 'n belangrike ding om te verstaan die die vermoë bestaan dat ons dit kan doen en die vermoë bestaan om dit aan te wend vir die verkeerde redes en, en dit is goed om dit te weet dat ehm um, dat hierdie as dit in die verkeerde hande val dan dan kan dit baie negatief word. En hoef my 'n paar voorbeelde waar ehm um, AI kunstmatige intelligensie nou neerslag vind. So in die mediese bedryf is 'n is 'n ooglopende een waar ons byvoorbeeld kankerselle wil raak sien en ons wil ehm um, verskillende patologiee probeer ons ehm um, identifiseer en ons probeer sê maar goed as ek kan sien dat 'n kankerselletjie of 'n kankergewas 'n baie spesifieke vorm aanneem. En ons ek praat van kankerselle wat onder 'n elektron of 'n mikroskoop kan ek kan ek nou op op baie laer vlak ook ingaan en begin inligting kry. So in die mediese bedryf is dit word dit gebruik om om hartkwale uit te wys. Ehm um, die hartslag het is, het 'n bepaalde vorm en ek sal baie graag 'n afwyking van die bepaalde formule wil weet om te kyk of daar 'n onderliggende siekte is. En so ons kan patrone raak sien in die mediese bedryf. Ehm um, dit word al gerei met tye gebruik in in uh, om appels en en uh vrugte te sorteer byvoorbeeld. Ons gebruik dit vir spraakherkenning. So baie van dit wat ons uh, natuurlike taalprosesering of taalverwerking gebruik ons dit om om spraak te herken. So ons ons kan mense wat wat 'n spraakgebrek het kan ons byvoorbeeld die vermoë gee om te kan praat. So daar's baie plekke waar ons waar ons kunsmatige intelligensie baie baie goed kan gebruik. Ehm um, dit is hoofsaaklik waar ons patrone wil raak sien of waar ons ehm um, afwykings wil raak sien. So 'n uh, patroon kan ek sê goed ehm um, die kankergebare wat ons van gepraat het is 'n patroon wat ek wil raak sien. Marad kan ook gesien word as 'n afwyking van normale weefsel. So daar's twee maniere om daarna te kyk. En en ons kan ook dan nou voertuie begin bestuur en beheer. Ons kan beheerstelsels bou. En mense moet nou ook die onderskeid tref tussen kunsmatige intelligensie en outomatisering. Ehm um, outomatisering is die is die is die proses waar ons mense probeer uh, vervang of mense waarby in gevaarlike omstandighede byvoorbeeld om um, of waar ons mense wil ehm um, bystaan met besluite en so voort. Nou ehm um, so dit is dit is plekke waar ons kunsmatige intelligensie graag sou wil gebruik. Patrone te herken of om uitsonderings raak te sien. Nou ehm um, daar is masjiene wat eh uh, langs 'n ry bome afloop, 'n masjien. Mm -hmm. Hy identifiseer die vrugte op die boom. Hy en hy breek toe van 'n sekonde sê hy vir die masjien watter is ryp en nog nie ryp nie. Wat er het, wat er aan, uh watter mm. het 'n afwykintjie of watter het 'n gebrek aan 'n kolletjie is kneusblekkie en hy plak hom terselfdertyd die goed bestaan. Dit bestaan definitief. Goed. Ehm um, ehm um, dus dis, dis 'n voordeel maar dit hou net in daai konteks ook groot gevaar. Wat doen 'n land en ek is skielik loop ek so 'n bietjie weg van die onderwerp self. Wat doen 'n land soos Suid-Afrika met ons werkloosheid? Hoe hoe akkomodeer jy hierdie uh uitdaging? Hierdie voordeel? Want ek moet vir vir 'n ou wat so masjiene kan bekostig, dit los vir hom baie probleme op. Uh maar ek skip enorme tromp ander probleme. Uh, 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 Ek weet nie of ek eers vir jou die vraag moet vra nie, maar ek is seker jy het al daaraan gedink wat wat maak ons met dit? En dan gaan ons terugkom na ons gaan dan terugkom na e uiteindelik. Ja. Maar terwyl ons nou praat van die masjiene wat al hierdie werk vir jou doen. Want die boer sie ek maar weet wat ek het nie meer arbeid nodig nie. En uh, uh in plaas van 100 ouens het ek nou 3 ouens op my plaas. Ehm um, en dit, dit kan sou wees. Hmm, dit gebeur. Definitief met presisie boerdery en so gebeur dit definitief. Is daar 'n antwoord hiervoor? want jy kan tog nie se ja maar as baie werk te skep in die kant van een, ja nie dis 'n ander ou en 'n ander ja. liga daar daar is daar is werk te skep maar dit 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 geld net vir lande waar die, ek dink waar die opvoedingsvlakke is op ja. a, op 'n vlak wat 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 aanvaarbaar is vir vir die aanwending van hierdie van hierdie tegnieke die die groot ding is ons en ek dink dit raak aan iets anders dit raak aan outomatisering So die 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 vermoë om om iets uit te voer word word outomatisering om onder breë klas jy weet geplaas van outomatisering. So as, as ek nou hierdie nou hierdie dink ek wat vrugte plak hierdie masjien wat vrugte plak. Dan is die die aksie om daar's verskillende aksies wat plaas vind. Die eerste een is ek moet kan sien. So daar's visie. Dus, ons noem dit machine vision of machine visie dat ek moet kan sien en dis 'n baie goeie kamera wat dit doen. Dan moet ek hierdie inligting verwerk wat 'n menslike oog ook sou doen. Dit is, is om die inligting te verwerk, dan 'n patroon raak te sien en dit is waar kunsmatige intelligensie nou meer sal inkom want dit is 'n is 'n funksie wat die kognitiewe kant van die van die van die van die, die menslike verwerkingsvermoë implementeer. En dit is dan nou die dis die deel waar die waar waar AI of kunsmatige intelligensie dan nou besluit neem man hierdie ding lyk like vir my of dit nou moeilikheid gaan maak met met die kolletjie op ons gaan hom nie kan verkoop by een van die top supermarkte nie so dit is nou 'n ander vorm deel van 'n ander gradering en hy val in 'n ander in 'n ander houer en die die goeie vrugte sit ons in die beste houers en die word potensieel uitgevoer nou die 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 aksie wat dan daarna plaas vind dis daar's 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 masjienvisie daar's al verwerking en dan is daar 'n besluit wat geneem word is is hierdie vrug reg of nie so die besluitneming moet ook plaasvind en dit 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 kan ook 'n kunsmatige intelligensie funksie wees want menslike besluitneming is is jy weet vind op baie vlakke plaas en dan die aksie om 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 die, die, die vrugte pluk is dan oud weer outomatiseer en nou nou voer ons weer uit nou is dit die outomatiseringsgedeelte is is eintlik die groot kommerwekkende ding want dit is waar ons mense vervang nou die die gesprekke sal omtrent nou jou oud En die groot uitdaging daar is werklik hoe integreer ons die mens met tegnologie en dit is wat hulle noem 'n 4IR of industriële revolusie 4 industriële revolusie en vyfde industriële revolusie probleem. En en daai gedeelte, die vierde industriële revolusie probleem is is een waar ons die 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 kognitiewe vermoëns van mense probeer aanvul met masjiene. Vyfde industriële revolusie as as ek as ek my sin het en, en daar's daar's ek kan nie dit is al baie goed gedefinieer nie, daar is definisies. Maar ek dink as mens as ons ons sin het in Suid-Afrika dan moet dit wees hoe veel ek mense aanvul. Nou ons kan mense op verskillende maniere aanvul. Ons kan hulle oplei en ons weet met opleiding kan ons mense aanvul of bemagtig. Ons kan vir hulle masjinerie gee om te gebruik wat ons al jare doen. Of ons kan die mense dan vervang wat nie aanvulling is nie. Dit is dis vervanging. En in Suid-Afrika en en in, in, in ontwikkelende lande moet ons dit moet ons dit baie raak sien as en, en en baie goed raak sien as 'n as 'n groot bedreiging. Dit bly 'n bedreiging. Ons moet mense aanwend. Ons moet 'n uh, uh, hand handarbeid moet ons nog steeds gebruik om basiese funksies uit te oefen. Dit is goedkoper nog as die masjiën. Dit hang af van die skaal van die produksie waarmee ons besig is. Met ander woorde, as ons terug staan, dan hier, hier is die groter uitdaging as ons nou as in 'n uitestelsel hoekpunt daarna kyk. Dis die groot uitdaging, die behoefte van mense aan die bokant van hierdie stelsel. Met ander woorde, wie is die verbruiker, die eindverbruiker van die vrag? Wist jy eintlik wist jy wie koop dit en hoeveel betaal ons daarvoor? Ek is bereid om 'n premie te betaal om hierdie perfekte vrug te kry. En ons dryf hierdie stelsel aan deur die volumes van hierdie kosnomeut uitvoere of dan deurvoer van hierdie perfekte vrugte in die stelsel in. Ons ons laat dit toe in 'n mate dat groter instansies 'n in monopolie begin uitoefen op hierdie en dit vereis 'n mate van van outomatisering. So die druk moet wees op die groter instellings of instansies of besighede om te sê luister, jy moet asb lief van ander werk ook gebruik maak. As ons kyk na die kleiner die, die, kleiner uh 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 vrugtehandelaars en so voort, so dat ons kry oral op die straathoeke en so hulle, hulle kry die graad 3 en graad 2 en graad 3 of ek weet nie presies hoe die graderings werk nie, maar hulle kry die laer graderings vrugte en dit is net so goed soos enige van die ander uit moontlik 'n kolletjie op. Nou as die vraag is ons bereid om daai premie te betaal en aanhou betaal. My vermoede is as die druk begin opkom en en logistieke kostes neem toe en dit word baie duur om te sentraliseer om dan van daar af die logistiek weer ek sentraliseer al my al my verskillende leweransies, sentraliseer ek op opunte van daar weer logistiek logisties moet ek nou weer weet aksie neem om dit by die by die winkels te kry. Die groter proses en die aanvraag dryf die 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 behoefte nou ehm automatiseer. As ons meer kan lokaliseer iets wat ons nou sal moet kyk in in die landboubedryf. En dit is maar net 'n persoonlike opinie wat ek het eh uh, van die landbouekonome mag van my verskil, maar dan kan ons lokale bedrywe eh uh, bevoordeel deur meer van van nanda arbeid gebruik te maak. En natuurlik die logistieke paaie korter te maak en en dan te leef met die ou ou klein merkie op die op die appel of op die aardappel. En die uitvoermarkte is dit 'n probleem. Ek dink gou as hy fermers baie goed vir ons. Jy weet ons het ons ons ja, moet ek sê dit is het, nee dit moet maar ek bedoel die uitvoermark hou nie van die kolletjie op die vrug. Want oh, nee, hulle hulle wil nie die kolletjie op die vrug hê nie. Dit is hulle betaal baie daarvoor vir vir 'n goeie vrug en dit is dit is wat hulle gaan kry. Miskien moet mense dit maar aan hulle verkoop en dan jy weet hulle probleme maak nee. ons en dan koop ons maar die tweede graad. Ja. Ek dink mense moet kyk na die skaal. Dit as jy kyk na die Vega boere wat ongelooflik suksesvol is. Jy, jy kan dit nie doen sonder outomatisering nie en enige enige behoefte die behoefte na bekostigbare uh, kos is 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 baie groot. So in die korttermyn skep ons eintlik 'n probleem dat ons nie werk kan gee, argemeens op alwe op plaase nie. Want aan die ander kant weet die boer moet moet kan lewer. So ons sit ons sit met hierdie met hierdie uitdaging. En dit is 'n eeuoue ou uitdaging. Dis hoe balanseer ons die behoefte van mense om te oorleef Uh, en oorlewing beteken nie net kos nie. Oorlewing beteken geld om daai kos mee te kan koop ook op plaas en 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 dan die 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 volumes wat wat benodig word om om die behoeftes aan te spreek. Ons as leef in 'n in 'n vermorsingsera. So miskien as ons begin leer om kos meer sinvol te gebruik en minder te mors, dan kan ons ook van die volumes probeer afskaal. Maar dis nie die die antwoord dit sal dit sal moet wees om om mense insentiewe te gee. Ehm uh, en en ek om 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 maande arbeid ehm um, nog steeds te gebruik. Kyk, ons het 'n land met UNIS nê. Nee. Ek nie, ek het net ek hoor iets vir Niassa te vertel daarvan nie en en in ons ons sit met die met die magte ook wat wat gaan aandring daarop dat ons hande arbeid moet moet behou. Want dan moet ons 'n balans vind in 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 die onderhandeling ook oor hoe ons dit gaan implementeer wat wat sinvol is. Wat hier is eh hier is duidelik voordele en dan binne hierdie konteks is hierdie ja. twee magte wat kragte wat teen mekaar trek. Eh ja. uh, uh, jy jy kan nie die een stop nie. Jy kan nie ja. jy kan nie hierdie stop om hierdie te akkommodeer nie. Ons sal net 'n slim plan moet bewerk en gelukkig ja. is daar markkragte wat dit uh, gaan gaan bestuur. Presies. Kom ons praat bietjie oor die ehm uh, wat is die waar lê die gevare? Waar lê die gevare van misbruik? Jy het jy het een genoem uh 'n plaas af van dat iemand voor 'n rekenaar sit en my kode, my bankkode probeer ontsyfer. Doen hmm. doen 'n masjien dit nou vir hom hmm. en hy speel met my hierdie syfertjies. Ek kan nou net sy sien sy my kopsien hoe uh hoe hulle hoe soek om <laughs> my rekening te ontsyfer om daar in te kom. Uh wat waar waarledige gevaar rondom want ek denk, uit, wat ek waarneem is die besorgdheid wat daar is dat gedrag uh waargeneem word en gemanipuleer word. Is dit die regte term wat ek nou gebruik? Ja, ons probeer, ons probeer gedrag bestuur of verander. Of verander, ja. Ja, en en ek dink die, die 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 groot die groot ding is eintlik maar die die monitering van menslike gedrag, want dit is waar waar dinge skeefloop. Uh natuurlik wil ons menslike gedrag moniteer vir veiligheidsdoeleindes om seker te maak mense is veilig en baie baie van die van die voorstelle vandag is dat ons het analitiese vermoëns op kameras argumente onthou. En hierdie analitiese vermoëns stel ons in staat daartoe om mense te herken. Maar dit plaas my ook op 'n spesifieke plek op 'n spesifieke tyd. So nou moet ek nou moet ek nou besluit is dit vir my as as instelling belangriker om 'n persoon te kan plaas op 'n plek en te kan herken en sê goed hierdie persoon is vir my goed gesind. So uit 'n veiligheidsoogpunt of 'n sekuriteitsoogpunt versus die die persoon se behoefte om nie raakgesien te word nie en vryheid van beweging te hê. So daar sal seker altyd areas wees waar 'n mens eh uh, hier besoekers sal inlig. Sê maar luister ek gaan jou ek gaan ek gaan nou 'n video maak van jou en ek gaan jou gesig probeer herken en jy moet bewus wees daarvan as jy in hierdie gebied inkom dan gaan ons dit doen. Die probleem is wanneer dit begin uitbrei na na die na die gewone sosiale omgewing. Ons ons waar dit nie nodig is om om hierdie veiligheid noodwendig te hê nie. Nou uh, 'n voorbeeld sal wees om gesigherkenning te begin doen in in 'n straat waar ek woon. Dit is nie nodig dat iemand weet ek is in die straat nie. Ehm um, dis my straat waar ek bly. Maar wanneer iemand vreemds inkom, dan wil ons nou hê die, die persoon moet herken word en ons moet die persoon verwyder. Die alternatief tot dit is om te sê maar laat ek weer 'n gemeenskap vorm. En laat ek weet wie kom in by my gemeenskap en wie nie. En dan kan ek die persoon sommer weet hy met menslike vermoëns herken. En ek dink die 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 afgelope tyd, miskien die afgelope 2 dekades het ons gesien dat mense as gevolg van tegnologie begin wegbeweeg van sosiale gesonde sosiale interaksie en meer van hierdie verantwoordelikhede oorgelaat het aan masjinerie. En en Nou is ons is op die punt waar ons 'n besluit moet neem, maar wag so 'n bietjie. Is hierdie is hierdie sosiale beheer wat oor my uitgeoefen word, is dit gesond of nie? En ek sê weer dit word hoogs hoogs waarskynlik verkoop onder die onder die faandel van sekuriteit en en ehm um, uh veiligheid uh, landelike veiligheid baie keer, is dit is dit 'n nasionale ding is en aangewend dalk vir die verkeerde redes, naamlik om beheer uit te oefen, om te sê maar jou sosiale gedrag is nie reg nie, jou koolstofkrediete. Dit is nie korrek nie. So ons gaan jou nie, ons gaan jou nou nie toelaat in 'n sekere area nie. Ons gaan jou nie toelaat om met jou voertuig buite 15 minute te stad te ry nie of so iets. En en dit is dit is ehm um, dit is 'n skreiende inbraak op op ons vryheid en uh op ons autonomie. So die groot die groot uiteinde van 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 die van die kunsmatige intelligensie is is weer eens so hoekom terug na die aanwending van dit. Die doel agter dit Wat wil ek bereik? Wil ek belasting lig op jou of 'n belasting hef op jou? En en vir jou sê maar as jy jou raak sien in 'n sekere area, dan gaan jy belasting betaal. En die vraag is waarvoor word die belasting dan aangewend? Jy weet, waar vloei hierdie geld heen? Hoekom hoe waarom moet ons hierdie belasting betaal? As dit vir goeie redes is, is dit aanvaarbaar, maar mense sukkel om die om die redes agter agter eh uh, kostes en onnodige beheer raak te sien. Maar dit is wat ons gaan dit is een van die dinge wat ons gaan raak sien. 'n Familielid van my het tydens Covid in Australië uh hulle het areas gehad waarbinne jy toegelaat was om te beweeg. Hmm. En hulle het een middag gaan uh ry met hulle kleintjie om hy kan neslaap gekry en toe beweeg hulle 6 km van hulle huis af en hulle het 'n 11 'n 10000 Australië dollar boete gekry. Ja, dis nou 'n tipiese voorbeeld waarvoor was die 10000 betaal tot wat vir tot watter doel? Uh, nou nou Ek verstaan dat wanneer 'n uh, ou uh, plakkerhut en ek sien dit met sensitiwiteit langs my huis oprig, dan behou dit vir my 'n bedreiging in. Uh miskien uh, op die area van uh die waarde van my eiendom en ensewoors. Hmm. Uh en en dan dink ek ek moet ek iets doen om dit nou nie meer daar te laat plaas nie. So wil ons hmm. ons plek sogenaamd skoon hou. Hmm. Maar vir ouens op 'n sekere vlak van die samelewing hmm. is ek op daai vlak. Hmm. Bou ek hou ek weer 'n bedreiging in. My vryheidsdenke is 'n uh, hmm. is 'n dreigement, bedreiging hmm. vir ander ouens. Absoluut. Soos wat hierdie ou vir my 'n bedreiging, die ou wat verslonds voor my hek verbyloop, hou ek nie van nie. Die hmm. ou op daai vlak. Hmm. Die rykste mense in die wêreld wat soveel uh welvaart geakkumuleer het dat hy nie van die, die newsens uh, hy wil nie newsens uh value nie hy suk nie mm. my met my vrae my vryheidsdenke en dit word vir hom 'n probleem. Ehm mm. um, uh so ek is ek skielik word ek op die vlak geag as 'n mm. as 'n as 'n middelklas persoon met 'n vryheidsdenke mm. en my gedrag word nou gemonitor mm. en ek word gekanselleer. Mm. omdat ek sekere goeders doen. Mm. Uh bloot omdat ek aandring op my vryheid en my vermoë om te bevraagteken mm. wat jy wat jy doen. Mm. Nou word ek gemonitor en dan gekanselleer en dan word my mm. vryheid in gebrek. Selfs selfs die vermoë om te omwandel te dryf kan daardeur in die gedrang kom. Dis sekerlik gevare wat ons uh, mm. wat in, wat konsmaatige intelligensie in vir ons aanhou. Ja en dit dit gaan gepak met met elektroniese geld en ja. uh, of digitale geld ja. en, en so so mense moet altyd die die groter prentjie in agneem as so, as my gedrag gemoniteer kan word en my vermoë om te handel en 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 uit te voer word of dit nou is om te beweeg of wat ook al my uitvoering is in en, in 'n of ander vorm van vryheid word beperk uh, in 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 my en my en my vermoë om te handel of ja. om te beweeg dan is dit 'n sinister motief dan dan is dit natuurlik teen die grondwet nou daar's baie bewegings ehm um, in die wêreld nou om te kyk nou, hoe gaan ons die grondwet en die en die en die vryheid van spraak verander? Hoe, hoe gaan ek nou byvoorbeeld kan raak sien dat iemand en en dis hier is nou 'n aanwending van kunsmatige intelligensie. Dit is om die sentiment of die konteks van 'n gesprek te probeer identifiseer. Nou, dit kan ons al doen. So ons kan sê maar hierdie hierdie gesprek gaan in die verkeerde rigting. Nou as ek dit nou koppel aan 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 kunsmatige intelligensie, dan sê maar wag so 'n bietjie. Ek het nou inligting oor hierdie betrokke persoon wat ons nou al 'n paar keer gekarakteriseer het en hierdie persoon het 'n bepaalde opinie en hierdie opinie stem nie saam met ons opinie nie. Dan kan ek nou elektronies die geld gaan afsit in jou vermoë om om verder uit te voer dan nou gaan beheer. So dit is 'n tipiese aanwending van kunsmatige intelligensie wat on onnaverbaar on, sal wees. En en dit is inderdaad so dat daar 'n aanslag is op vryheid as gevolg van van ehm um, die perspektief wat jy nou net genoem het losande en dit is dit is 'n veranderende omgewing waarna ons beweeg. So ons moet bewus wees hiervan. En kunsmatige intelligensie sal 'n rol speel. Ek dink daar's ook die vraag geweeste uh, dit kom nou by my op die die uh die koppeling van van uh sensors in die brein, die menslike brein. En natuurlik gaan dit motief wees om mense se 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 vermoë om uit te voer te verbeter. Ek gaan ek gaan jy dalk pers persoon net nie arm nie ons Ons maar moet nie kom wat wees nie. Ons gee vir jou een en dan so ons vir jou in die brein vas maak en dan môre speel jy weer tennis. En dan miskien nie Djokovic nie, maar jy gaan jy gaan regtig goed vaar. En die vraag nou is maar gaan daai selfde arm dan nie ook latere geweer kan vashou en doen wat ek sê jy moet doen nie. So ons moet altyd maar net kyk wat is die motief, jy weet, van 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 van, van die van die koppelan swaart om te maak. Nee, dit maaklik om vir die se van jou om te sê ons moet kyk. Mm. Maar ons word ons word gebombardeer met met Absoluut. met 'n klomp goed die hele tyd. En 'n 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 sekere deel van die samelewing uh neem hierdie waar. Mm. En dit is deels dieselfde ou wat aan die een kant voordeel trek uit hierdie ding uit. Daar's sekere goed wat ek mm. uh intendeel gebruik. Mm. En wat ek wil gebruik en sien maar hier's duidelike voordele. Mm. mm. Maar terselfdertyd as jy in hierdie area inbeweeg, dan gee jy seker 'n vryhede prys. Mm. Uh of jy skep die potensiaal. Uh, ons het 'n uh, klompie daai hier in ons bosroem gesit oor 'n bepaalde projek en praat. En die ou wat ons toeligh om vir ons sê, hier is die goed wat jy kan gebruik. En ons sê vir hom, dis baie handig, maar presies waartien ons beklei. <laughs> <laughs> dit vat dit eintlik saam. Absoluut. Om te sê, ja, nee, maar hierdie is baie aandag hierop. Dit ja. gee vir ons die vermoë om in in 'n land waar die polisie ons val, hmm. te weet wat is aan die gang en om ja. ouens voortydig te te waarskei om te weet wat gebeur hmm. en die, en daai vermoë bestaan. Ja. Eh uh, bestaan. Maar dit beteken mense word gemonitor. Ja. En dit is goed om ons te monitor solank ek nie gemonitor word nie. Mm. En ek is nie in die bokant van die Fuji nie. Ja. So as ek ander ouens monitor word, ek waarskynlik en ek word ja. waarskynlik gemonitor. Mm -hmm. En en dis vir my totaal onaanvaarbaar terwyl ek graag van ander ouens ek wil graag ander ouens gemonitor hê solank hulle my uitlos. Mm -hmm. Dis 'n moeilike onderwerp en en, en dit Absoluut. gebeur. Dis nie asof hier 'n klomp goed op ons tafel lê wat ons kies nie. Mm -hmm. Ons word gebombardeer met goed en terwyl ek nog oor hierdie en wonder is jy twee ander wat op my tafel land. Inderdaad. Dis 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 'n vinnig bewegende wêreld. Baie ja. Waar ons vryheid miskien stelselmatig ingekort word en en hmm. hy word inderdaad. Ja. Ehm um, in en, en uh, dit is nie een ding wat ons uh wat ons op ons bord kry en nou hanteer ek dit nie. Die goed stroom op jou bord. Die, die term eie tyd se geskiedenis is mm. uh, ons is nou in die geskiedenis, maar dit is om na die wêreld deur 'n pyp te kyk. Mm. En ons het nie eintlik perspektief nie. Mm. Want ons kyk deur hierdie dingetjie en ons sien 'n kolletjie. Mm. Hoe om dit in die groter konteks raak te sien is is geskrikkelik kompleks. Inverdaad. En dis 'n verskriklike ons het toegang tot al die inligting in die wêreld. Daar is tensy hmm. blykans niks wat nie tot ons beskikking is nie. Hmm. Wat om daarmee te doen? Baie hmm. van hierdie goed eh uh, wanneer ons dit lees veroorsaak vrees en hmm. en die vrees veroorsaak eh uh, ander vorm van onstabiliteit. Ehm um, so jy hoor wat ek het nou 'n klomp goed gesê. Hmm. Maar dis baie dit is dis raak gefas. Ons ons kan baie keer En 'n see van inligting kan ons verdrink nê, as ons nie weet om te swem nie. So die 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 inligting is daar, daar's baie inligting. En die vermoë om te onderskei tussen goed en kwaad in hierdie inligting is is 'n baie belangrike vaardigheid wat ons ons kinders moet leer. Een van die eerste vrae wat ehm um, en ek gaan nou verwys na my studente want ons het baie keer gepraat oor tegnologie. En een van die eerste vrae wat mense altyd maar met vra as hoekom? Hoekom is hierdie tegnologie hier? En in wie se hande is dit? Ons kan ehm um, ons kan die tegnologie definitief gebruik om te moniteer. Ek wil baie graag hê ek dat my my kredietkaart gemoniteer moet word om seker te maak dat en en my bank is uitstekend daarmee om my 'n vroeë waarskuwing te gee. En dit sê maar hoor hier's 'n patroon wat verander het en hulle hulle maak van hierdie kunsmatige intelligensie gebruik om dit te doen. Om jou spandeerpatrone en die plekke waar jy is en so voort. En dis 'n dis 'n baie goeie aanwending want ons ons dis vir die regte doel. Ja. Die vraag aan die einde van die dag is is dan wie anders kry ook toegang tot hierdie inligting? Ja. Dit is hoekom die poppy uh die beskerming van inligting. Ehm um, so belangrik is. Die wetgewing wat ons het daar rondom. Dan word die aanwending, maar mens kan nie sê of die inligting noodwendig sonder audit of die inligting daar gebly het nie of dit verkoop is nie. Ons het al verskeie kere gesien dat inligting, private inligting, verkwansel word in in jy weet in, groot instellings. Ja, ek kry ek kry nog daaglikse oproepe van ouens wat nie vir onself vonstelers om, om iets van my te weet, presies. So my inligting word ook verkoop. Jou inligting word verkoop. So. Ja. En die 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 uiteinde is is weer ons gaan ons gaan 'n wysheid by ons kinders moet los dat en dit is ongelukkig so dat in die proses van ehm um, en ek noem dit maar kwiteskalling. Ons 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 moet al, altyd iemand verantwoordelik hou. Maar as daar die as die magsdifferensiaal tussen die wat die inligting gebruik en die wat waarop dit gebruik word, as die magsdifferensiaal te groot word na verloor ons beheer. En en die totalitêre benadering is nog nooit goed uitgewerk in die geskiedenis nie. Die antwoord lê in wat het in die geskiedenis gebeur. Ehm um, en want hierdie is 'n herhaling van die geskiedenis. Ons sit nou 'n nuwe dimensie by en dit is inligting. Ehm um, en, en en baie daarvan. Maar as ons terug gaan kyk en in in, in in hoe hoe goeie intensies altyd uitgedraai het en weet in in sonder eintlik sonder uitsondering Het, het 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 baie nuwe uitvindings in die hande van die verkeerde persone geval. En die aanwending daarvan word word later as gevolg van die magte ferensiaal word later tot die vernietiging van die hele van die hele omgewing gebruik. En ons sien dit baie, ek bedoel wapens, dit is volbekend in die wapenbedryf. Ehm um, en hierdie is voort te wapen. Inligtenis op wapens, as dit verkeerd aangewend word, dan dan met inligting kan ons alles doen. Ons kan voorspel waar jy gaan wees ons kan jou begin beheer. Ons kan uh, ons kan uh, nie net gedrag beheer nie. Ons kan ons kan jou heeltemal kanselleer. So ja, daar is baie negatiewe gevolge daarvan. Die antwoord op dit is om ons kinders in skole die regte goed te leer. Ons moet leer om risiko raak te sien en om risiko te bestuur. Uh, kinders word nie meer geleer om die vrae te vra van hoekom doen ek iets nie dit word net aanvaar dat daar 'n mags of 'n entiteit is 'n een mags eenheid wat reeds die besluit geneem het en dat en dat hierdie mags entiteit is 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 my goedgesind en dit is ongelukkig nie altyd die geval nie die wiete sien as ek uh, 'n koerant lees nie is ek oningelig en as ek 'n koerant lees is ek wan ingelig ja dit is baie waar nou ons kry hierdie klomp inligting <coughs> en uh um Ek is nou daar wat ek alle inligting moet uit 'n episode vat. Mm. Behalwe die wat ek verkies, wat ek glo. <laughs> dis mos se ons lees mos die goed wat wat ons pas. <laughs> ja. Ja, as ek glo, as ek hou van die ou, dan glo ek, ek verkies om so lank na jou eh uh, ja. jy vertel vir my Helene, maar uh, dit is so lekker om jou te gesels dat eh uh, ja. vir 'n doeline is van nou af also dit maar as jy waarheid. Ja uh moet ons maar alles met uh 'n bietjie van 'n knippie sout vat. Alles. Want uh die selfs die waarheid by te konteks is nie die waarheid nie. Absoluut. En 'n halwe waarheid is ook nie waarheid nie. Absoluut. En ons kry snipperts oor goeters en uh ehm um, en ons kies miskien die vorm, ons sê die hoofstroom media media uh ehm um, gee vir ons net 'n halwe waarheid. En weer nie net 'n halwe waarheid in sekere opsigte weerhou die waarheid totale van ons want ons pas ja. hulle nie maar die sosiale media kant is ook nie onskuldig daarin ons kry ook geselekteerde mm. inligting mm. natuurlik kry ons geselekteerde inligting so die uitdaging om om uh, om om na hierdie goed te kyk en jou kop te bou mm. en by uh, gebalanseerde uh beslote uit te kom want mm. ons moet reageer op al hierdie goed al hierdie inligting wat ek kry mm. reageer ek op op alles absoluut daar's nie inligting wat ek mm. selfs 'n grap mm. reageer ek op mm. uh ek lag daaroor ja party maak my kwaad maar ek reageer op so al hierdie mm. inligting lei tot 'n reaksie ja en uh om om hierdie goed te weeg en uh gebalanseerd voort te beweeg is 'n uitdaging Dan die word die die regte woord nou gebruik is om te weeg. So in die in die intelligensie omgewing want uh, kyk ons het data aan die onderkant en dan het ons inligting en dan het ons intelligensie. En die data is daar baie van. Inligting is dit wat ons is wat ons kry uh wat wat nie deur noodwendig deur 'n filter is nie. Daar's nie 'n uh, byvoorbeeld 'n tendens raak jy weet uitgehaal en vir ons gewys nie, uitgewys nie. So ons sal ons sal die data as daar baie van en inligting bietjie minder van en dan intelligensie nog minder van. En die vraag is, hoe word data op 'n intelligensie basis aangewend? Nou ons as mense word effektief dan gekondisioneer met al die inligting wat ons kry, maar wat sou effek het dit op ons breine? En ons en hoe ons dit hoe ons dit aanwend? Nou emosie is so 'n baie belangrike ding want want dit beïnvloed baie van ons besluite. En en vrees. So as ek as ek inligting kan vir mense kan gee wat hulle gaan bang maak, dan kan ek hulle al klaar begin voorspel wat hulle gedrag gaan wees. As mense nie bang is nie, dan word hulle gedrag al hoe minder voorspelbaar. Dan begin hulle weet meer, meer interessante goeiers doen en meer vryheid en hulle is minder bang vir die besluite wat hulle neem en so. Maar die groot ding is dat inligting en intelligensie beïnvloed besluitneming. Nou ons neem elke keer as ons inligting inneem, dan verwerk ons die inligting En dan kom al ons geskiedenis van van inligting kom uit plus emosies. En nou neem ek op 'n baie kort tydjie, in 'n baie kort tydjie neem ek 'n baie vinnige besluit en dit lei tot 'n reaksie tot die inligting wat ek gekry het. Nou as ek genoeg kere vir jou sê inligting is goed en inligting is goed en ons hou aan met dieselfde inligting en begin jy my later vertrou as 'n hoë integriteitsbron en jy begin 'n hoë gewig koppel uh, aan my aan my informasie wat ek vir jou gee. Jy begin selfs my grappe lag. So daai daai en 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 nie word nie kwaad vir hulle nie. Maar as jy weet dat die, die die bron is nie goed nie, dan begin jy kwaad word vir die grap. Want dan is dit nou nie meer snaaks nie. Hierdie weet jy hier is is 'n sinistere beweging hier agter. Nou as ek genoeg inligting vir mense gaan begin gee en ons ons herhaal dit, dan gaan mense die volgende keer wanneer hulle besluit om onbewustelik, gaan hulle besluit neem van uit 'n seëde gehoogpunt. Gaan sê maar ek, ek ek my verstand werk, so ek wil baie graag jy weet Ek wil graag glo wat ek gehoor het want ek hou dit aanhoor en daarom tree ek op hierdie manier op. En en dit is dis 'n vorm van kondisionering wat die wat die hoofstroom media doen. En en natuurlik almal is skuldig, die sosiale media ook. Die die uiteinde van die saak is alle inligting moet geweg word maar die individue moet doen. En dit moet in die uit die sosiale konteks moet dit bestuur word. Aan die ander wyse uit 'n skool of 'n of 'n huishouding en so en en daar daai filters word daar gebou. Nou ons kan ons kan sekerlik ehm um, ons kan sekerlik ons kan baie baie tyd spandeer en praat oor hierdie oor hierdie hele ding van van die wananwending van inligting en intelligensie. Maar op die ouene van die dag as ons kyk na wat kunsmatige intelligensie omtrent gespreek terug, dan te moet ons kunsmatige intelligensie en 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 en, en in in intelli intelligensie doen. Daar sit natuurlike intelligensie agter kunsmatige intelligensie. En die natuurlike intelligensie het intensie in emosies en dis mense. Hulle doelwit, hulle lanktermyn doelwit en hul, hulle probeer 'n sekere agenda uitleef. Hulle sal kunsmatige intelligensie gebruik om uit te vind wat is dit waarop mense die meeste reageer deur na data te kyk. So as ek genoeg inligting het, die data is is die antwoord, as ek genoeg data het en ek begin patrone daai uitonttrek, dan kan ek sien watter van my versteurings wat ek maak in hierdie pool van mense lei tot die hoogste effek uitkomste en dan kan ek daardie inligting begin gebruik om om vir, vir mense deur te gee en en hulle gedrag te begin bestuur. So dis een voorbeeld hoe hoe hierdie hele gesprek rondom inligting lei tot intelligensie wat deur natuurlike intelligensie aangewend word tot 'n doel wat die agenda ondersteun van die natuurlike intelligensie. So ons moet altyd weet wie is die natuurlike intelligensie en wat is die doel? Ons kan nie ons kan ongelukkig nie meer aanvaar dat alles uh, en ek dink dit het baie ook te doen dat alles reg is nie. Dit het baie te doen met met die, met die met die met die met die met die beeld wat ons het en die persepsie wat ons as mense het, die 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 populasie het van 'n regering. En die vertroue wat ons het in 'n regering en instellings wat ons op vertrou, instellings wat ons gaan skep het om om te om te kan vertrou. Die kerke, die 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 howe, die weet dit is alles vertrouensinstellings wat ons vertrou en en ons vertrou op hulle is dat hulle die absolute waarheid sou sou weergee en daarop sou reageer. Dis ons uitdaging is om hierdie raak te sien en en ons kinders te leer om dit ook raak te sien. Want dit is 'n opvoedingstaak. Met ander woorde ons as ouers moet dit doen. Ons kan nie net afwendig op skool nie want dan oorhandig ons dit weer aan 'n aan 'n vertroudens uh liggaam, naamlik die skool en die skool is nie noodwendig. Ek weet uh, nie alle skole is so nie. Mens kan dit nie sê nie, maar die skool is nie noodwendig die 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 beste bron van van oordeel nie of vermoeg om te oordeel nie. So dit dit moet maar by ouer hyse weer begin. 80 jaar terug. Uh, begin my rät it uh, Europeans. Dis spesifiteits ons tipe mense. Jyse almal is, is ditse van. Mm. Jou voorgestelde. Mm. 'n korttytjie uh deur een persoon of deur 'n stelsel. Persoon met 'n sissie, is hulle gedrag so daarna verander dat hulle ander mense begin vermoor het. Mm eh uh, seker is dit het, het vermoor ander het eh uh, geweet daar word gemoor hmm. en eh uh, niks aangedoen nie. Ehm um, en as daai daai aanslag ehm um, begin op 'n plek eh uh, en dan uh, is ons tolerant, ons is eh uh, uh, ons laat dit toe en dan hmm. op 'n plek het ons nie weerstand nie. Ja. Dan het ons dan het ons dit oorgegee. Mm. En eh uh, uh, die aanslag en en ek en ek en ek en ek ek sê tog as ek die woord aanslag gebruik, ehm um, want dan klink dit soos 'n uh, konspirasie uh, mm. teorie. Mm. Uh dis nie wat ek wil sê nie, maar mm -mm. ons word gekondisioneer deeltyd. Ek bedoel elke advertensie wat ons nou kyk is 'n vorm van kondisionering mm. elke keer. Absoluut. Uh my gedrag, ehm um, wat is goed, wat is sleg, wat is aanvaarbaar en in die laaste as ek kyk net die hele woke beweging het hoe gedrag verander in die mm. laaste jaar of 2 selfs in die wêreld, die wêreld het 'n ander plek geword. Mm. Dan sê ek net ons dis ons is onderworpe aan hierdie ding dis 'n wesenlike probleem mm. en ons moet bedag wees daarop en ek dink baie mense is glad nie bewus daarvan om hulle hulle mm. gaan met hierdie stroom leer en en die proses as jy as daai persoon uitvind dat dis 'n probleem as jy te laat daar ja. s'n vas ons vlug van risiko mm. na na veiligheid mm. die hele tyd mm. weg van risiko mm. en dis wat hierdie ding doen hy bied vir ons 'n skyn a skyn veiligheid aan mm. aan die een kant mm. maar daar is 'n die lopende hokken. Mm. Dit jy is besig om in 'n hokkie te loop met en jy word gelok soos 'n voetjie in 'n wip in. Mm. Ehm, uh, so persone moet aanvaar dat uh, ons ons moet bedag wees daarop dat mm. dat ons inligting aan waarheid moet meet. Maar dit is ja. 'n lang onderwerp, wat is waarheid? Baie nee. lang onderwerp, baie ja. lang, baie lang. Vir verskillende mense is daar natuurlik verskillende definisies van waarheid. Maar maar as as ons dit kan terugbring na na oordeel, die die vermoë om te oordeel is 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 iets wat ehm um, wat eintlik net kom uit ervaring. As ons dit nie spesifiek vir iemand leer nie. So of Bloom se taksonomie as ons onderkyk na van onder na bo is is evaluering en oordeel nie verniet aan die bokant van hierdie van hierdie vermoëns nie. En die rede daarvoor is ek ek moet ervaring hê. Ek moet kan sien wat is goed en wat is sleg en ek moet 'n gewig kan koppel aan wat is goed en wat is sleg, maar ek gebruik inligting om hierdie besluite te neem. Ek gebruik inligting. En hierdie inligting moet ek nou iewers vandaan kry. En die deel wat ons mis is die deel wat wat is waar ons sê maar wat is die gewig wat ek koppel aan die bron van hierdie inligting. En en dit is ons groot fout. So, ons kan nie blindelings alle bronne van inligting onder dieselfde kam skeer nie. Ons moet ons moet 'n oordeel kan vel. Wie is goed en wie is sleg? Daar is ongelukkig slegte intensies en ons moet dit weet. En die doel is nie noodwendig aan daai kant om sleg te wees nie. Die doel is ook net om al jou geld te vat. Jy weet iemand anders sal geld te vat. Ek word nie 'n slegte mens wees nie, maar geen mens net al jou geld dan is ek gelukkig en jy het niks en jy's gelukkig. Dit so ehm die die punt aan die einde van die dag is ons gelukkig daarmee om al ons inligting weg te gee? Is ons gelukkig daarmee om onsself te laat moniteer? is ons gelukkig dat iemand anders ons besluite vir ons neem in 'n stelsel of wil ons bietjie meer autonomie begin um, bewerkstellig en sê maar wag so bietjie ek dis tyd dat ek my my besluite in my gesin en my, my wêreld begin beheer. En die vermoë om dit te doen hang, hang werklik af van die leierskap binne huis. Dit is op die ouende is dit te huis. Uh, 'n gesin in mense wat ingelig is in hierdie gesin wat hierdie ware stelsel ons dryf wat tot die absolute waarheid bepaal. Ja. So nadat ons oor al hierdie slim goed gepraat het, kom ons terug by die waarde van leierskap in die huis. Ja. Ja. Op die oudste einde is dit die antwoord. Johan, baie dankie. Ek waardeer jou reis van Potchefstroom vanmôre. Dis 'n groot plesier. Baie dankie. Dankie, Gera. Sê dit soos dit is. Deel dit met iemand na aan jou.